Goeiedag vrienden, vandaag is het mij voorrecht om vir jou welkom te sê bij die speciale online belevenis. Ons begin vandaag met een nieuwe reeks leringen, maar voordat ons daarmee begin, kan ik jou uitnooi om net bewust te raak daar waar jy is, dat die Heere met jou is. Ons het so baie gesels oor paastyd dat Jesus Immanuel is, God met ons. Hy het beloof, ek sal jou nooit begewe en jou nooit verlaat nie. Hy sal ons nooit in die steek laat nie. En daarom het ons die gewoonte by elke online belevenis om 'n kers aan te steek wat 'n simbool is van die Here se lig en teenwoordigheid in ons lewens. As jy 'n kers het, kan jy dit ook aansteek, anders kan jy net dophou en net bewus raak dat die Here vandag by jou is. En daarna gaan ek vir ons 'n gebed doen. Kom ons bid saam. Heere Jesus, baie dankie dat U met ons is. Dat ons in U is. Dat U ons nooit in die steek sal laat nie. En dankie dat ons nou kan stil raak in U teenwoordigheid. U teenwoordigheid ook as 'n geskenk kan ontvang. Wees met ons deur die hele online belevenis. Praat met ons, Heere. En help ons om ons eie lewens in U teenwoordigheid te vind. In Jesus se naam. Amen. Ek gaan dan oorgie aan Marius en Elrien, wat vir ons hierdie nuwe reeks leringe op 'n gepaste manier gaan inlei. Goeiemôre en baie welkom ook van my kant af. Ja, welkom dan van my kant af ook. En om elke dag in die studio te skiet kan bietjie afgewater raak. So toe kom ons met 'n plek met baie water om ons te herwater vir hierdie dag. Bitter mooi. Marius, maar ons het 'n baie exciting 2 weke agter die rug, groot 2 naweke. So 2 weke terug het ons met die gemeente gedeel dat ons nou in vennootskap gaan met Doxa Deo. En as jy nie daar was nie, as jy dit gemis het en as jy nog nie na die video gekyk het nie, gaan asseblief na ons YouTube kanaal toe en gaan kyk dit, hoor die nuus eerstehands. En as jy dalk nie weet hoe om daar uit te kom nie, stuur vir my 'n WhatsApp en dan gaan ek vir jou die skakel stuur sodat jy daarna kan gaan luister. Ja, ook 'n naweek wat verby is, 'n Paasnaweek, so 'n spesiale naweek dan eindelijk. Die naweek waarin Jesus gesterf het, maar ook opgestaan het, en wat ons gesien het, dat uit die verhaal van Jesus, dat God werklike behoefte het om met ons te wees, om saam met ons te wees, ook baie spesiaal. En as jy dit gemis het, maak seker dat jy gaan na www.wiedenover.org.za gaan kyk alles goed daar, dit is werklik spesiaal. Uit hierdie 2 baie groot naweke, het ons ook besluit dat ons nou 'n reeks gaan doen oor die heerlikheid van God. En die woorde Doxa Deo beteken die heerlikheid van God. So ons is baie opgewonde en ons nooi jou uit om hierdie paar weke saam met ons deur hierdie woorde te reis. Ja, en baie gepas hierdie reeks noem ons in die see van sy heerlikheid. So lekker om vandag hier saam te gesels. En ons skop dan vandag af om 'n bietjie na 'n lied saam te luister in aanbidding wat gaan oor die heerlikheid van God. So ons nooi jou nou om die skerm dop te hou en die Here dan so te aanbid. Blessing, honor, strength, and power. Yours alone now and forever. Love this world could never stop. There is no one like our God. Reaching down to touch the broken. Mercy breaking through this moment.
nou, ons het nou al baie oor gesels, maar as ons dan nou vandag die gesprek begin oor die heerlikheid van God, doxa is die Griekse woordje vir heerlikheid, deo is die Latijnse woordje vir God, dan is dit belangrijk dat ons sal onthou, dat wanneer ons oor, na dinge luister of oor dinge praat, wat ons insluit, praat en luister ons anders. Kom ons maak een voorbeeld van nuus. En hoe sleg is het nou dat die eerste ding waarna ek dink is slegte nuus? As ek dink aan nuus wat ons insluit. Ek weet nou nie hoekom is die eerste ding waarna ons dink slegte nuus nie. Maar in elk geval, ons almal het al sulke nuus gehoor, nie. Een of ander beleggingsskema wat bankrot speel, ek het geld belê daar, jy het nie. Ek hoor die nuus heel anders as jy. Jy gaan eers daarop praat, die ek gaan, tensy jy mense ken wat ook geld belê het, nie, dan sal jy praat. As dinge ons insluit, luister en praat ons anders daaroor. Kom ons vat goeie nuus. Paar jaar terug het hulle gesê, hulle het nuwe gasvelde ontdek hier naby Mosselbaai en ek onthou die dorp het gegons, die streek het gegons, want dit sluit ons in, hier is nuwe moontlikhede. Selfs ons president het gesê, it is a game changer. Nuus wat ons insluit, is nuus waarna ons anders luister en anders oor praat. Kom ons maak 'n voorbeeld. Daar is nuus dat daar medisyne is wat mense gezond maak van COVID. Sê nou daai nuus kom vandag uit. Kan jy dink hoe die hele wêreld gaan gons, want dis nuus wat ons insluit. Ons het belang daarby. Nou wanneer ons praat oor die heerlikheid van God, kan dit vir my en jou voel of dit nie regtig iets is wat ons insluit nie. En my doel vandag is om saam met jou te kyk dat die story wat die skrif vertel oor die heerlikheid van God is die story wat jou insluit. Die story van Godse heerlikheid is die story wat jou insluit. En waar beter om te kyk na daardie story as om te kyk na hoe God self daarop praat. Die eerste skrifgedeelte wat ek met jou wil deel is uit Numeri 14 uit. Ons nou kyk wat daar gebeur het, maar hoor gou eers wat God sê. Hy praat met Moses en hy sê vir hom, Numeri 14 vers 21, maar so waar, so hier gaan die Here nou iets sê wat waar is, maar so waar as wat ek leef, ons weet dis waar, en die aarde van die Here se heerlikheid vol sal word. Een geweldige ding wat Moses hier hoor. God sê, daar is twee dinge wat ewe waar is. Die feit dat hy leef, en die feit dat die aarde van die heerlikheid van die Here vol sal word. Nou die oomblik as ons sê dat die aarde vol word van iets, sluit dit my en jou in, ne? Maar dit is nie net op daai vlak wat dit ons insluit nie. Hierdie geweldige ding wat God sê, met ander woorde, as dit nie waar is dat hy leef nie, of as het nie waar is dat die aarde van sy heerlikheid vol sal wees nie, dan is die ander een ook nie waar nie. As die een waar is, is die ander een ook waar. Dit sê God vir Moses net voor hulle by die beloofde land moes ingaan. Hoor gou, dink gou saam met my. As God net voor die beloofde land vir Moses sê, die aarde sal vol word van die Here se heerlikheid, dan klink het vir my of die beloofde land 'n plan en 'n projek is om hierdie belofte waar te maak. God gee 'n beloofde land vir mense wat hy gekies het, sodat die belofte kan waar word. Hier is nou 'n plan en 'n projek om die belofte waar te maak. En vriende, is dit nie in 'n sekere sin hoe die Bybel begin nie? God gee Eden vir mense wat hy gekies het om sy beeld te wees, en hy sê vir hulle, vermeerder en vul die aarde. Hier is 'n story van Godse belofte, dat die aarde vol sal wees van sy heerlikheid, maar dis nie net 'n belofte nie, dis 'n plan wat mense insluit, dis 'n projek wat mense insluit, dis hoekom God Israel kies, sodat die aarde vol kan word van sy heerlikheid. Daarom gee hy vir hulle beloofde land. En wat gebeur? Toe Israel hulle heerlikheid verruil, dis hoe die profete praat. Hulle heerlikheid is God. En toe aanbid hulle ander gode. Herhaaldelik, hulle verruil hulle heerlikheid, God, vir dinge wat nie eers God is nie. Ander heerlikheid. En toe hulle God nie meer aanbid nie, maar ander gode, toe is hulle uit hulle land uit. Ballingskap.
Hulle is uit die beloofde land uit. Want hoe kan hulle die agente wees vir God se heerlikheid om oor die aarde te versprei as hulle ander gode aanbid? En in daai tyd Israel is nie meer beskerm nie. Daar's heidense nasies wat heen en weer kom en net plunder. Dis 'n tyd van verwoesting en geweld en dood. In daai tyd is daar 'n man wat na God roep en hy sê: "Ek skree geweld, maar u hoor nie. My gebede word nie beantwoord nie. Gee u nie om nie." Hy moan regtig by die Here. Sy naam is Habakuk. En toe op 'n stadium word hy stil. Hy gaan staan op 'n wagtoer om te kyk of die Here nie met hom praat en die Here doen. In daai omstandighede sê die Here nog af hom: "Die regverdige sal uit sy geloof lewe." En dan sê die Here: "Die aarde sal gevul word met die kennis van die Here, soos die water die see," en van die Afrikaanse vertaling sê seebodem, maar dis letterlik net see, "soos die water die see vul." Weird beeld daai. Want hoe kan die water die see vul? Ek en Ricolette het nou al ure hier oor gesels, ons personeel het al lank hier oor gesels, miskien kan jy vir ons lig gee op hierdie onderwerp. Hoe kan die water die see vul? Die water is die see. Maar die Here sê, soos die water die see vul, so sal die kennis van sy heerlikheid die hele aarde vul. Dis dieselfde belofte. So, al het dit gelyk of hierdie plan, hierdie projek faal, want daar is die Israeliete wat God aanbid en sy heerlikheid kan uitdra nie, maak God weer in hierdie haglike omstandighede hierdie belofte. Hy bevestig dit, want dit is sy belofte, dit is ook sy plan en projek. En dit is waar ons Jesus ontdek. God wat mens word, in die beloofde land gebore word. Jesus, en as Johannes ons aan Jesus voorstel, dan sê hy, ons het sy heerlikheid gesien. Die heerlikheid soos die enige gebore wat van die Vader kom. Met ander woorde, die Vader se heerlikheid het ons in Jesus gesien. Hoe lyk dit as God se heerlikheid dan uiteindelik, omdat daar 'n getroue Israeliet is, uiteindelik die beloofde land begin vul? Dis hoe dit lyk. Kyk na Jesus. Nuut maak. Mense se sonde wat vergewe word. Mense se liggame wat genees word. Hy maak sy skepping nuut. Dit laat my so dink aan die Psalm wat ons gedeel het toe ons die groot nuus gedeel het. Ek hoop jy het dit nou al gehoor, die nuus van ons gemeente, wie dan nou was 'n vennootskap met Doxa Dayo, omdat ons glo dat die Here saam met al die ander gemeentes in die omgewing regtig sy heerlikheid hier in ons streek wil laat kom. Daai vennootskap toe ons daaroor gesels het, het ek weer die Psalm gedeel waar ons naam vandaan kom, Psalm 104. Daar in vers 30 staan dit, die psalmskrywer sê, "U stuur u gees, hulle word geskep, u maak die gelaat van die aarde nuut." En van die Portugese vertalings eindig daai "u maak nuut" is vida nova. Die volgende sinnetjie, vers 31, "Laat die heerlikheid van die Here tot in ewigheid wees." Doxa Deo, die heerlikheid van die Here en die nuut maak. Dis wat ek sien. As ons na Jesus kyk, die heerlikheid van God is nou besig om te vul. En hoe lyk dit? Dis nuut maak. En miskien kan jy nog steeds voel, ja, okay, ek verstaan, God se plan is om heerlikheid te bring oor die wêreld, om dinge nuut te maak, maar hoe sluit dit my in? Hoor wat sê Jesus. Hy bid in Johannes 17, dan bid hy nie net vir sy disippels nie. Hy bid vir die wat deur sy disippels se woorde in hom sal glo. Dis ek en jy. Dan sê hy, "Ek het die heerlikheid wat u my gegee het, aan hulle gegee." Johannes 20 sê Jesus vir sy disippels, "Soos die Vader my gestuur het, stuur ek julle." En dan blaas hy op hulle en sê, "Ontvang die Heilige Gees." Handelinge 1 sê Jesus, "Julle sal my getuies wees as die Heilige Gees oor julle kom in Jerusalem, Samaria en tot aan die uithoeke van die aarde." As Jesus in die hemel ingeneem word, sê hy, "Aan my is gegee alle gesag in die hemel en op die aarde." Matteus 28, "Gaan maak disippels van al die nasies." Vriende, hier is die storie van die beloofde land wat nou in Jesus deur die Heilige Gees besig is om uit te sprei oor die hele aarde. Die storie van God se heerlikheid wat die aarde vul, het begin in Christus. En dis 'n plan en 'n projek wat my en jou insluit, want Jesus sê, "Ek het julle gekies, ek stuur julle."
as die Heilige Gees oor julle kom, sal julle my getuies wees. Dis die story van Jesus en die Heilige Gees en ek en jy. Dit is die story van Godse heerlikheid. Omdat ons, onthou jy hoe ons gepraat het in ons vorige reeks, in Christus is. Die heerlikheid van God is in Christus. Ons bevind ons in 'n nuwe omgewing, ons lewe in Christus. Daarom is ons deel van die story van Godse heerlikheid wat die hele aarde wil vul en dinge wil nuut maak. Ons is as het ware in die see van sy heerlikheid. Nou as jy in Mosselbaai bly, moet jy die see embrace. En ek is bly dat een van my hobbies wat ek doen is baie in die water, onder water, swem in die water, in 'n hele ander omgewing. Onder water is dinge anders. Ons weet dat jou gewig is anders en jy beweeg anders. Nie net kan jy vorentoe, agtertoe, links, reg en nou kan jy op en af en skuins. Jy beweeg anders. Jy moet anders asemhaal. Jy moet alles in daai omgewing anders doen, maar daar kom ook mooi saam met daai omgewing. En as jy dit embrace, is jy deel van iets net so mooi wat dan daar is. En dit laat my dink aan elkeen van ons. Ons is in Mosselbaai. Ons is van Mosselbaai. In hierdie omgewing waar ons is, word goeders op 'n sekere manier gedoen. Maar ons nog 'n omgewing wat ons geroep is om van deel te wees. Die Here het gekom om iets spesiaal te kom doen sodat ons deel kan hê aan nog 'n omgewing. En as ons net vashou aan ons Mosselbaai omgewing en dink hierdie omgewing is 'n Sondag omgewing of 'n nou en dan omgewing of 'n nie van toepassing op my omgewing, dan mis ons so 'n groot deel daarvan. Wanneer ons besef ons is nie net Mosselbaai mense nie. Ons is heerlikheidsmense. Ons is Christusmense. Ons is iets soveel meer. Kan hierdie omgewings by mekaar kom, kan ons sien dat ons soveel te doen het met al twee van hierdie areas, kan iets so mooi ontstaan. In die see van sy heerlikheid, in Christus. Soos Marius nou verduidelik het, ons bevind onsself eintlik in twee omgewings. Ons is in Christus, in Mosselbaai of waar ook al jy bly. Ons bepalende omgewing is in Christus. Ek wonder of jy kan onthou, in ons Ek Kies Hoop reeks uit Filippense het ons gepraat oor om op 'n nuwe manier te leer dink. En een van die dinge wat ons gesien het hoe Paulus dink is, as hy dink aan mens wees, dink hy aan in Adam, in Christus. As hy die menswees beskryf in Adam, sê hy, almal het gesondig en dit ontbreek hulle aan die heerlikheid van God. Maar dan sê hy, daai menswees het tot 'n einde gekom met Jesus. En vir ons, ons het saam met Jesus gesterf. Ons het saam met hom opgestaan. Ons is in 'n nuwe omgewing. Ons is in Christus. Dit is die bepalende omgewing vir ons lewens. En ons het nou gehoor, in Christus woon die heerlikheid van God. In Christus word God se plan om die wêreld te vul, die aarde te vul met sy heerlikheid, word sy plan aan die gang gesit, sy belofte word is besig om in vervulling te gaan. En nou deur Christus, deur sy Gees, deur sy mense, gaan hierdie belofte nou reg oor die wêreld. Dit het begin en die storie sluit my en jou in. Daarom wil ek jou uitnooi vir drie dinge. In die eerste plek, 'n besef. 'n Besef dat as dit kom by die storie van God se heerlikheid, is jy ingesluit. Jy is in Christus. As jy in Jesus glo, is jy in Christus. Dis nie iets wat jy moet probeer doen nie. Dis wat Jesus aan die kruis kom doen het. Vriende, die goeie nuus van Goeie Vrydag is dit, dat God ons in ons gebrokenheid kom ontmoet aan die kruis en in ons lewens intrek en ons in hom invat. Ons is in Christus. Ek nooi jou uit vir 'n besef dat jy ingesluit is. En daarom nooi ek jou uit vir 'n nuuskierigheid. Dit is die kennis van die heerlikheid van die Here. Dis die heerlikheid van die Here en die kennis van die heerlikheid van die Here wat die aarde sal vul. Ons word geroep om te ken. Paulus sê in 2 Korintiërs 4 vers 6, God wat gesê het, laat daar lig wees, het in ons harte geskyn en verligting gebring tot die kennis van die heerlikheid van die Here in die gesig van Jesus Christus.
Ons moet die heerlijkheid, ons kan die heerlijkheid van die Here leer ken. Maar het gaan vra dat jy nieuwsgierig is, dat jy ontdekkings wil maak, dat jy die gesprek sal voortsit, want jy is ingesluit. He doxa gesprekke, heerlijkheid gesprekke met mense. Wees nieuwsgierig, maak ontdekkings. Ek nooi jou uit vir besef, vir nieuwsgierigheid. En dan die volgende versie skryf Paulus, hy sê, ons het hierdie skat in aarde kruike, sodat die voortreffelijkheid nie van ons mag wees nie, maar van die krag van God. Hoor jy, ons lewens is gebroken, maar ons dra hierdie skat, die heerlijkheid, hierdie kennis van die heerlijkheid. Ek nooi jou uit vir beskikbaarheid. Ons is nie net in die see van sy heerlijkheid nie. Ons dra ook nou sy heerlijkheid, al is ons leven so gebroken, na die wereld om ons, zodat daar nieuwe leven kan komen. Dit is niet my en jou plan nie, dit is sy plan, dit is sy project, waarvan ons nou deel is, in Christus. Stel jezelf beschikbaar. En dan denk ik specifiek aan die nuus van ons gemeente, samen met Doxa Deo, vir hierdie streek, samen met al die andere gemeentes, dat die Here se heerlijkheid op een speciale manier hier zichtbaar gemaakt kan worden, hier nieuwe leven kan brengen, dier mij in jou gebroken levens. Ik nooi jou uit voor besef, voor nieuwsgierigheid en voor beschikbaar. En dan wil ik jou vragen, hier is so'n kort videoclip, wat sommer net een bietjie droom oor hoe kan het wees, as die heerlijkheid van die Here, dier sy gees, dier sy mense, in een area infiltreer en nieuwe leven bring. Kom ons droom sal. Can you imagine us having an active engagement in all 8 spheres of society? Doxa Deo started out, God gave us a word. For the earth shall be filled with the knowledge of the glory of the Lord as the waters cover the sea. The Doxa of Deo, meaning the glory of God. Sien duisende mense ooral in ons streek wat Jesus Christus vier as koning in plaaslike gemeentes, maar ook in eenheid as die liggaam van Christus in hierdie omgeving. Mense met 'n visie vir Godse koninkryk om te kom, soos in die hemel, so ook hier. Ons sien hoe gesinne omgevings word waar die liefde en vreugde van Christus al hoe meer sigbaar word, hoe gesinne groei in begrip en waardering vir mekaar en hoe die pyn van die verlede getransformeer word in groei vir die toekoms. Ons sien klein groepe mense wat as volgelinge van Jesus gereeld by mekaar kom om mekaar te ondersteun. Mense wat in hierdie omgewings saam ontdek wat het beteken om Jesus vandag te volg. Mense wat saam in loyaliteit aan Jesus leer leef in sy koninkryk en ander roep en help om ook Jesus te volg. Ons sien hoe kinders een passie ontdek om te leer in omgevings waar hulle geliefd voel, gelei word om hulle potensiaal te bereik en waar hulle opvoeders glo dat God een speciale plan het vir elke kind. Een omgeving waar niemand meer iemand boelie nie, want ons allemaal het geleer om ander te respecteer. Een omgeving waar enige iemand wat iets wil leer die geleentheid sal hê. Ons sien omgevings waar kunstenaars hulle Godgegewe talente kan ontwikkel en gebruik om mense te inspireer, om heen te wys na dit wat mooi is in die lewe, om uitstikkend skoonheid te skep wat hoop bring en die genadegawe van die lewe ontvang en vier. Ons sien hoe besighede omgevings word waar mense eerst die bevordering van Godse koninkryk soek en daarom diensbaar word. Mense wat anders dink oor sukses en daarom 'n ekonomie bevorder wat geleenthede skep vir ander om ook te ontwikkel.
Ons sien hoe sport de omgeving word waar sporthelde, rolmodellen word vir jong mense en hulle sukses gebruik om jong mense te inspireer vir discipline. Ons sien hoe sporthelde nederig hulle prestaties beskikbaar stel vir die bevordering van gesonder gemeenskappe en geleenthede, sodat enige iemand met 'n sporttalent dit kan ontwikkel. Ons sien hoe die media 'n omgewing word waar waarheid en integriteit belangriker is as sensasie. Hoe sosiale media 'n platform word vir die bevordering van gesonde verbintenisse en deelname vir gesonder samelewings en hoe die media allerhande goeie histories vertel omdat daar baie sulke sal wees. Ons sien hoe regering omgeving word waar mense besef hulle staan in diens van God se heerskappy en daarom nie hulle gesag misbruik nie, maar gebruik vir die bevordering van gesonder samelewings. Ons sien 'n regering wat met goddelike wysheid, stabiliteit en groei skep selfs in uitdagende tye. En ons sien landsburgers wat ophou kritiseer en saam bid vir die regering en saam werk vir ons land. Ons sien 'n samelewing waar mense omgee vir ander, waar Jesus se nederigheid en diensbaarheid maak, dat mense wat weerloos is, veilig en versorgd is, waar almal besef hulle is 'n belangrike skakel in 'n groter geheel en 'n roeping het om uit te leef, om ons samelewingsomgewings te maak wat heenwys na die heerskappy en heerlikheid van Jesus Christus. Ja, ons besef dat as ons heerlikheidsmense is, dan sien ons dinge ander. En dan ook die uitnodiging wat met vandag se boodskap gekom het. 'N Uitnodiging om 'n ander besef te hê, 'n uitnodiging om nuuskierig te wees en 'n uitnodiging om onsself beskikbaar dan te stel. En vir ons om te besef of 'n ander besef te hê, moet ons sien dat ons default, ons beginpunt, ons primêre plek is heerlikheidsmense as deel van sy heerlikheid. So dit beteken is hier 'n plek waar ons werk of waar ons eendag wil wees. Nee, dit is ons default. En ons word dan genooi eintlik om dit te deel met mense rondom ons. Dit is dan eintlik ons verantwoordelikheid om daardie besef te deel met mense rondom en ons. En dis moeilike woorde, Marius, in die Here se heerlikheid, in Christus. Ons leer die afgelope paar weke baie daarvan, maar dit maak het nog steeds moeilik. En ek dink 'n plek waar dit vir jou, dat jy jou eie kan maak, of even 'n plek waar jy vra, at least kan vra, is wanneer jy in gesprekke is met ander mense. So ek sou mense wil aanmoedig, as jy nog nie deel is van 'n groep nie, om deel te raak van 'n groep waar jy kan vra en waar jy kan gesels daaroor en kan wonder daaroor. En as jy nie weet waar so 'n groep is nie, as jy regtig vra my, kontak my en dan kan ons kyk of ons vir jou 'n groep kan kry waarby jy kan deel wees. En ek dink 'n ander plek waar ons ook meer hiervan kan hoor en wat kan help dat ons tot daai besef kan kom is om die aanlyn belewenisse te gebruik om daarna te gaan kyk, want ek dink die lering wat Gerard gee help regtig nogal baie. Ja, laat my amper dink aan daai age old saying, what gets talked about gets done. So is belangrik dat ons praat oor hierdie dinge. Ja, definitief. En ek dink dit wakker ook daai nuuskierigheid aan waarna toe ons genooi word. En ek dink as jy so nuuskierig raak, dan help dit jou om by daai besef ook uit te kom. En iets waarmee ons wil help, sodat jy toe nuuskierig kan word, is Gerard gaan aangaan met die dagstukkies. Ons gaan elke dag weer 'n dagstukkie uitstuur en hy gaan vir ons gedeeltes uitlig in die skrif wat regtig vir ons iets gaan leer oor die heerlikheid van die Here. So ek wil jou regtig aanmoedig om daai dagstukkie reeks te volg en ook om die leesprogram te gebruik in jou eie stilte tyd om die ek kies toewyding regtig ook deel van daai beweging te wees. Ja, en dan die volgende ding waartoe ons uitgenooi word is om beskikbaar te wees. Ons besef dan dat as hierdie die waarheid is vir ons, dan kan ons hy net terugsit nie. Ons moet onsself beskikbaar stel om werklik hierdie te kan verteenwoordig waar ook al ons gaan. En gelukkig is daar 'n hele paar goedjies in ons gemeente waarmee ons besig is vir jou om beskikbaar te kan wees. Ja, Marius, ek dink by Vida Nova is dit iets wat ons probeer makliker as moeiliker maak om beskikbaar te wees. So ons het 'n hele paar projekte wat jy kan kies om deel van te wees. Ons het verlede week ook lekker baie daarvan gepraat. Ons het hande gevat, ons al 'n hele paar jaar, maar nou weer 'n keer met SEF, wat 'n organisasie in Mosselbaai is, wat en SEF staan vir Creating Effective Families. En die gedeelte waarby ons graag betrokke wil raak, is daar's 'n paar mamas wat in 'n shelter bly en hulle het eintlik die behoefte uitgespreek om deel te wees van een of ander Bybelstudiegroep. So as jy graag wil lei in so 'n Bybelstudiegroep, dan wil ek jou vra om my te bel. Ons is besig met die reëlings daarvan. So jy gaan dit nie elke week dalk hoef
te doen nie. Jy gaan dit ook een keer 'n maand wil doen, maar om regtig deel daarvan te wees as dit iets is wat jou passie is. En dan daai mamas het kinders ook en ons wil kleinkindertjies en ons wil graag vir hulle aktiwiteite aanbied. En Nina wat 'n arbeidsterapeut is, gaan ons help daarmee. So onder haar leiding gaan ons 'n paar aktiwiteite vir daai kinders aanbied. So as dit ook iets is wat met jou praat, dan moet jy met my praat. Ja, en dan onder andere ons het laasweek bietjie ook daar gesels is ons 50-29 challenge. Baie opgewonde daaroor. Ons 50-29 challenge is huge en dit is om die draai. Van die 23ste April tot die 2de Mei is die week of is die 9 dae van ons challenge en jy weet waarvoor die 50-29 staan. Ja, ja, in die 3 jaar wat Jesus werklik aktief baie besig was op aarde het hy 'n totaal van min of meer presies omtrent 5029 kilometer dan afgelê. So ons gaan dan mik om daai ons gaan dit regkry om daai 5029 kilometer dan as gemeente as Mosselbaai saam af te lê. Ja, en ons gaan dit vir jou maklik maak. Ons het 'n inskrywingsvorm wat van vandag af beskikbaar is. So dis 'n link wat ons gaan uitstuur. Jy gaan op die link, jy skryf in. Jy kan as 'n individu inskryf of jy kan as jou gesin inskryf of jy kan ook as 'n groep vriende inskryf en dan is daar so 10 ouens in die groep. En dan saam kan julle so die afstand wat julle saam af lê, daai hele afstand gaan tot om by te tel na die 5029 kilometer. En jy kan dit elke dag van daai 9 dae doen, so dit hoef nie net die een keer te wees nie, so jy kan dit meer as een keer doen. En om in te skryf vra ons jou om 'n donasie te gee. Waarvoor gaan die donasies? Ja, ons gaan dit in gebruik vir ons ondersteuningsfonds. So daar's baie mense in Mosselbaai, soos ons weet, wat op die oomblik baie swaar kry. En ons gebruik ons ondersteuningsfonds om daardie mense te ondersteun, dan in wat se ook al behoeftes werklik groot is vir hulle. En ons gebruik dan die donasies daarvoor en ons het nog 'n paar andere maniere hoe ons dan ook help om daai fonds bietjie aan te vul en die volgende een is ons gemeente kookboek. Ja, ons gaan 'n resepteboek bymekaar stel van die gemeente vir die gemeente. So as jy 'n beproefde resep het wat ons in die resepteboek kan insit, asseblief stuur dit vir my. Ons is nou besig om my resepteboek bymekaar te sit en ons launch die resepteboek as deel van Vrouedag. Vrouedag is die 9 Augustus en ons vier vroue en ons gaan ons eie Vrouedag hou die 31ste Julie en op daai dag gaan jy die boek kan koop en die fondse en die kaartjie verkope van daai Vrouedag gaan vir die ondersteuningsbedieningsfonds. Ja, en ons gee werklik om oor elke persoon in ons gemeenskap en oor jou ook baie. Daarom het ons 'n program wat vir jou gaan help om dan verder te ontwikkel ook. Ja, dit is 'n program, Marius, waar jy regtig jou eie uniekheid ontdek. Of ek wil eintlik sê herontdek, want miskien het jy al die program gedoen, maar ek dink nie dat jy dit te veel kere kan doen nie, want ek dink elke keer wat jy deur die program gaan, leer jy iets nuut van jouself. En ek dink hierdie hele proses is iets wat jou help om jou roeping uit te leef. So ek wil ook regtig weer 'n uitnodiging gee, elke een in die gemeente, doen dit, want dit maak nogal 'n groot verskil. Ja, en as deel van hierdie doen dinge het ons ook besef dat gebed is ook 'n doen ding, iets wat ons moet kies om aktief aan deel te neem. Ja, en dit is nie 'n once-off ding nie, dit is iets wat ons voortdurend moet doen, maar ons wil ook help daarmee en dit is vir ons belangrik dat ons ook as 'n gemeente vir 'n paar instansies in Mosselbaai saam bid. So ons gaan by die munisipaliteit, by hospitale, by die skole, gaan ons bid en ons begin met daai gebedsaksie alreeds vanmiddag 5:00. So as jy deel wil wees van een van daai aksies waar ons by verskillende plekke gaan bid, dan kan jy gerus ook vir ons 'n boodskap stuur en dan gaan ek jou by een van daai groepe indeel. Ja, en dan sal ek graag vandag wil afsluit om net vir ons te bid. So ek wil jou nooi net daar waar jy is, maak jou oor toe en kom ons bid dan nou saam. Here, dankie dat ons vandag hier by mekaar kon kom. Hierdie tyd saam besef dat ons is werklik heerlikheidsmense. Dit is waarvoor ons geroep het. Here, help ons met hierdie uitnodiging. Here, dat ons 'n ander besef sal hê wat ons met mense sal deel. Here, 'n ander nuuskierigheid sal hê sodat ons kan aanhou om die vrae te vra en meer te leer, Here, en sodat ons werklik beskikbaar sal wees om hierdie te deel op soveel verskillende plekke. Gaan met ons elke dag van hier af, Here, as heerlikheidsmense, terwyl ons dit deel met almal. Seën die res van hierdie week tot ons volgende week weer hier by mekaar kom. Amen.